Allemaal gelukkig hier zo. Christine, wat nou mijn mens is jy so sit? Was op pad boontoe. Maar werk jy nie vandag nie? Nee. Ek voel nie lekker nie. My maag. Excuse, so jong van my. Gaan lê jy. Ek bring vir jou iets vir die maag. Nee, dis nie nodig. Ek het vir julle 'n heerlike pot groentes opgemaak. Ek bring dit sommer saam. Piet. Jy doen klaar so baie vir ons. Jy kan nie nog kos ook aandra aan. Medisyne nie. Ag nee, van is sommer niks. Jy en die kinders is al wat hierdie vervelige ou woonstelblok nog opflikker. En ek het tyd onthou. My ou vrou met niks anders om te doen nie. Kom, ek stap saam met jou. Ek sal nie weet wat jy vir ons beteken nie. Dankie, Bets. Vir alles. Dis 'n plesier. Dis wat goeie bure doen. Môre oor môre doen jy weer vir my 'n guns. Ooh, kom. Ek moet gaan skons bak. Die nuwe dominee kom inloer. Ag, hy's 'n feestelike gawe man. R36.38. Dis beter as niks. Nou môre sal beter gaan.